Ons eredienste hierdie komende Sondag, die 19 Augustus, is gewone tye 8:00 en 10:00 in die oggend. Ons spesiale gas, ons praat oor ons nuwe reeks, die gras is altyd groener aan die andere kant van die draad, veral oor die verlede en natuurlik die aand 5:30 het ons aandiens. So woon dit gerus by. Ook 'n belangrike ding wat hierdie Sondag aan betref, is dat die Bybelskool begin. Die Bybelskool gaan vir 4 weke hanteer word deur Prof Henny Stander, wat 'n wonderlike spreker is en 'n wonderlike mens is om na te luister. Hy kom praat oor Bybeluitleg en hoe die Bybel verantwoordelik verstaan kan word in binneuitleg gebeur en so. Dit is 'n baie interessante onderwerp. Dit vind om 9:00 in die kapel plaas. Dan nog 'n belangrike ding wat begin is Woensdag aan die 22ste Augustus is ons huwelikskursus. Nou, baie mense wonder oor 'n huwelikskursus. 'N huwelikskursus is eintlik 'n wonderlike belegging. Of jy nou pas getroud is, of jy lankal getroud is en of jy nog gaan trou, kom woon dit gerus by. Dit werk so, jy sit aan tafel saam met jou man of vrou, julle kuier lekker saam, julle bring ietsie saam om te eet en te drink en ons gesels deur die loop van 4 weke losweg oor die inhoud van die Alpha huwelikskursus. En dit is 'n wonderlike kursus om na te luister oor kommunikasie, liefdestale, konflik, klomp goeters, hoe beweeg 'n mens nader aan mekaar. So dis 'n belegging, dis lekker gemaklik en dis 'n aand om saam met jou man of vrou bietjie te kuier. In die besige tyd wat ons het, kom mense nie altyd net eers by gesprek uit nie. So dit begin Woensdag aand. As jy belangstel, skryf asseblief jou naam by die lys op in die inligtingstoonbank of kontak die kerkkantoor voor Woensdag aand. En nou, wat baie belangrik is, jy moet luister na hierdie belangrike afkondigings oor die feesreëlings wat Vrydag 24 Augustus plaasvind. So, kom ons praat oor die fees. Dis baie belangrik die mooi luister. So Vrydagmiddag die 24ste en die aand loop soos volg. Van 2:00 af is die kinderpretpark oop. So al die kinders kan kom speel op die rakke, die go-karts, daar's karnavalstalletjies, ek weet nie wat nog alles nie. Maak my bekommerd want dit gaan my baie geld kos, maar bring hulle dat ons lekker kan kuier. Dan van 4:00 af is die mark met die kosstalletjies oop. So dit is nou alles van vetkoek en pannekoek en 'n klomp dinge soos gourmet broodjies en ramp en ek weet nie wat alles nie. Is alles hier, meer as 20 stalletjies. Kom eet, kom kuier, kom sit onder die bome, daar gaan liggies wees, feesligte, daar is bankies en stoele en tafels, die hele terrein word gebruik vir dit. En tussendeur is daar lewendige musiek op ons buitelug verhoog en daar is opgewonde. Ons het Pretoria Boys High, se Dixie Band hier, ons het vir ons eie Leon hier en dan is daar dalk nog so 1 of 2 verrassings van wat die dominees wil alles aanvang die aand. So kom gerus, kom kuier saam. En dan natuurlik as jy bespreek het vir die Elvis Blue vertoning en daar is nog 'n bietjie kaartjies oor, bespreek dit by ngetuig.com. 7:30 is die vertoning in die kerkgebou, maar alles op die feesterrein gaan aan en wanneer die vertoning uitkom, begin die groot kuier. So ons gaan vure aansteek, ons gaan onder die ligte sit, ons gaan lekker speel saam met die kinders, ons gaan lekker kuier en dis die hele dag. 'N paar belangrike goed om te weet. Omdat ons op die hele terrein die fees hou, gaan ons van donderdag af al begin om voor te berei. So persone wat die kerkterrein met hulle karre nodig het om in te kom, moet asseblief onthou om versigtig te wees vir waar die mense werk. Maar van Vrydagoggend se kant af gaan die terrein toe wees en dan gaan jy moet buite parkeer of wanneer jou kinders kom haal by die skole of iets soos dit, onthou asseblief dit. Ons reël sekuriteit vir die middag en die aand, daar's ook parkering by die skool gereël. So dat jy lekker daar kan stop. Ons kort nog 'n bietjie hulp, ons kort nog 'n kontant bord of 2, as jy daarmee kan help, of is daar iets, as het jou naam opgeskryf by 'n stalletjie en nog daar miskien nie gehoor van iemand nie, kom sê net weer vir ons, of jy wil hier wees en gaan hier wees, jy kan iets doen, kom sê ook vir ons, ons wil graag hê dat dit 'n wonderlike geleentheid wees, en dat alles gaan lekker uitwerk en weer gaan saamspeel, bring maar vir jou iets warm saam vir later die aand se kuier, ons weet nie, tot hoe laat is ons hier nie, want is 'n Vrydag aand, gelukkig het ons die hele dag oor dit Sondag word. Ons sien jou by die fees, Vrydag 24 Augustus. Onthou ons tema van die jaar, hy moet meer word en ek minder.